In hierdie video kyk ons na negatiewe hoeke en hoeke groter as 360 grade. As ons na hoeke groter as 60 grade op 'n grafiek kyk, sien ons iets interessants. Hier is die grafiek van cos vir jou geteken, gelyk aan cos theta, ons het hom in graad 10 gedoen. As ons op die x-as waar x 60 is gaan kyk by punt A, dan is die y-waarde 0,5. As ons egter 360 by 60 tel, kry ons 420, en die y-waarde is steeds 0,5. Omdat die grafiek periodies is, hy herhaal precies dieselfde. As ons nog 360 by tel, dan kry ons 780 en die y-waarde is steeds 0,5. Goed, so ons kry dieselfde waarde vir cos 60, cos 420 en cos 780. So nou wil ons kyk, as jy dus cos 780 moet uitwerk, kan jy maar net sowel cos 60 uitwerk. Goed, so kom ons kyk, as ons op 'n kartesiese vlak kyk, cos 60 is precies in die eerste kwadrant en die waarde is 0,5. As ons egter nog een keer omloop, eindig ons weer in die eerste kwadrant en die waarde gaan weer 0,5 wees. En as ons twee keer omloop, dan kry ons cos 780, wat dan nog steeds 0,5 is. So het jy nou op twee maniere gesien, dat cos 780 precies dieselfde waarde het as cos 60, wat 0,5 is. So wat gaan jy doen as jy sommetjie so 780 kry? Jy sê, dit is groter as 360, so ek moet veelvoude van 360 aftrek. Dan trek jy eerst 360 af, dan sien jy dit is nog te groot, dan trek jy nog 'n 360 af. So jy gaan twee keer 360 aftrek, 720 aftrek, en dan kry jy 60. So jy hou aan om veelvoude van 360 af te trek, totdat jy in die eerste kwadrant is. Goed, dit is hoe ons hoeke groter as 360 hanteer. Kom ons kyk na negatiewe hoeke. Jy weet, op die asse kruis is 'n positiewe hoek theta vanaf die positiewe x-as af tot by die terminaal sy antikloksgewys. As ons egter kloksgewys gaan, dan word hierdie positiewe hoek theta 'n negatiewe hoek theta. So alle negatiewe hoeke wat jy in die eerste kwadrant 'n positiewe hoek sou gewees het, is nou in die vierde kwadrant 'n negatiewe hoek. So as jy sinus van min theta halfvat, dan gaan dit min y op r wees of min sin theta. Want sin is negatief in die vierde kwadrant. Cos is egter positief. So cos van 'n negatiewe hoek gee vir mens dieselfde waarde as cos van die positiewe hoek. Tan van die negatiewe hoek is negatief y op x. Dit gee vir jou dieselfde waarde as min tan. So as jy 'n negatiewe hoek van nou af sien, maak hom onmiddellik positief deur te dink aan die vierde kwadrant. Wat is daardie teken in die vierde kwadrant? Want dis waar die negatiewe hoek sit. Kom ons kyk na hierdie voorbeeld, so jy kan of hierdie drie formules uit jou kop uitleer, daardie drie, of jy kan onthou dat sin min 30 is in die vierde kwadrant en dit gaan negatief sin 30 wees, want die teken van sin in die vierde kwadrant volgens die kaasreël is negatief. Goed, kom ons kyk, wat is cos min 150? Maak nie saak nie, al is die hoek groter as 'n skerp hoek, kan jy nog steeds hierdie drie formules gebruik. Ek kyk, cos van 'n negatief is dieselfde as cos van 'n positief, so cos kan jy maar net die negatief weggooi en hy word positief cos 150 wat in die tweede kwadrant is. Ons trek 30 af en ons kry minus cos 30. Goed, dan kan ons kyk na tan. Hierdie sommetjie is iets wat moeiliker. Ek gaan eers 'n negatief uithaal en dan is tan van 'n negatiewe hoek gelyk aan negatief van tan van die positief van daardie hoek en dit is in die derde kwadrant waar tan positief is, so dit bly net min tan theta. Kom ons kyk na 'n voorbeeld waar daar 'n negatiewe hoek en 'n hoek groter as 360 grade is. Die voorbeeld is cos minus 920 grade. Hier aan die linkerkant, ons kyk na daardie voorbeeld. Ons verander eers na 'n positiewe hoek. Cos minus 920 word dieselfde as cos van 'n positiewe hoek plus 920. Goed, 920 is heeltemal te groot, is groter as 360, so ek kyk hoeveel veelvoude van 360 kan ek aftrek. Wel, as ek twee veelvoude van 360 aftrek, 720, dan kom ek by 200 uit en ek kan met cos 200 werk. Cos 200 is in die derde kwadrant, so
So ek vat my herleidingsformule 180 plus 20, kos is negatief daar en ek kry minus kos 20. Goed, kom ons kyk na die tweede voorbeeld. Hierdie een wat hulle hier vir ons gee, is 'n bietjie moeiliker, want hy is nie 'n traditionele, een van die bekende herleidingsformules nie. So vir hom gaan ek my eie assekruis teken. Daar is my assekruis. En ek gaan my eie hoek uitwerk. Daardie hoek se naam is minus 180 grade. Ek begin hier op die positieve x-as. Ek gaan, omdat dit negatief is, gaan ek kloksgewys. Daardie hoek is minus 180 grade en dan nog minus theta. Nou, theta is altyd 'n skerp hoek gedefinieer, so ek is nou in kwadrant 2. Wat is tan in kwadrant 2? Dis negatief, so my antwoord is negatief tan theta. Oulik, nê? Dis ook nie met 'n kortmat metode wat jy enige hoek mee kan doen. Hier in die derde voorbeeld is weer eens 'n hoek wat nie tradisioneel een van die herleidingsformules is nie. Ons teken ons eie assekruis. Waar sit hoek theta? Hy sit in die eerste kwadrant. Daar is hoek theta. Nou moet ek minus 360 grade gaan. Ek gaan 'n hele omwenteling en ek eindig weer in kwadrant 1. Wat is kos in kwadrant 1? Is positief. Ek gooi my formule weg en dis kos theta. Goed, hierdie sommetjie is 'n bietjie moeiliker. Sin 810 plus x. Dis definitief nie iets wat ek ken nie, maar 810 kan ek veelvoude van 360 aftrek. So ek gaan 2 veelvoude aftrek. Dan bly ek oor met 90 plus x. Nou jy onthou dat sin 90 plus iets is 'n kofunksie, so die sin moet kos word. En sin in die tweede kwadrant is positief, so dit word positief kos x. Dis hy. Hoop jy het iets hier geleer.